Wil julle hierso wys, hier voor my het ek 2 5 liters van ons Legacy mix en langsom het ek die 2 boilie buckets. Nou die rede daarvoor is hoekom 'n mens kom voer, maak nie saak in watter dam ek hengel nie. Ons kom om van daai groter vis aan die lyn te kry. En ek sê altyd vir die mense, dit wat jy insit, gaan jy uitkry. Dit is so belangrik om jou voorbereiding reg te doen, want as jy dit nie reg gedoen het nie, kan jy ook nie sukses verwag nie. So ek gaan vir julle nou wys wat ek gaan doen. Ek gaan gou net voordat ek hierdie buckets insit. Ek het vandag is maandag. Ek het net vroeër deurgery Bloemhof toe. Christen en hulle gaan môreoggend by my aansluit. So al wat ek kom doen is ek kom sit voer voor my in die water in. Laat ons môre as ons die video maak, laat ons kan ek sê altyd die tafel is gedek. Ons gaan vir ons 'n tafel daar oopgooi met voer. Laat daai visse deur die aand inkom en begin eet en môreoggend as ons hierdie lyne insit, laat ons dadelik kan begin visvang en ook hopelik deur die loop van die dag van daai groter visse aan die lyn kry. Nou wat hierdie Legacy bucket so uniek maak is daai groot kaboepitte, dit het hemsaad in, dit het tiger nuts in, al daai regte sade vir daai groter visse. Hier voor my, soos julle my ken, hierdie is my boosters. Hierdie is amazing wat 'n baie sterk kon is. En omdat Bloemhof maar 'n vrugtedam is, het ek hierso passionate wat 'n sterk passion fruit is. Hierdie kant het ek ook vir amazing. Ek gaan hom in 'n boilie bucket inskit en dan gaan ek vir Commando vat wat ek is 'n molassa basis dip. Weet hy's regtig uit al die sout en die regte goeters in en dan gaan hier hele 250 ml by hierdie boilies insit en hom goed deurmeng en hom in die water in gaan sit en ek glo in my hart môreoggend as ons hierdie lyne insit, gaan ons dit met groot sukses doen. So ek gaan vir julle gou weer wys. En ek sê altyd vir die mense, weet jy, hengel uittappie is in elk geval duur. Net om by Bloemhof te kom is vir my 320 km. So ek doen eerder daai ekstra moeite om voer voor my in te sit en die tydperk wat ek dan wel hier is, 'n sukses daarvan te maak. So ek gaan hierdie amazing vat, hierdie sterk kon, gaan 'n hele botteltjie by my 5 liter inspuit. Hierdie is ook al in al die winkels in Suid-Afrika beskikbaar en soos ek altyd sê, as dit nie in jou naaste hengelwinkel beskikbaar is nie, vra net dat hulle vir jou bestel. En al wat ek gaan doen is ek gaan dit goed deurmeng. En wat nou gaan gebeur is hierdie sterk sweet kon reuk gaan in al hierdie partikels intrek en die oomblik as ek dit daar voor my in die water gaan insit, gaan daai reuk, daai visse na hierdie partikels toe trek. Hulle gaan begin eet. Want hulle hou van die kos, maar die boosters is absoluut net om hierdie voer te boost om my visse bietjie vinniger na jou toe te kry. Ek sê altyd vir die mense, gaan maak die botteltjie oop en ry kom. Hierdie is passionate. Dit is 'n baie baie sterk passion. Gaan hierdie ouetjie goed deurmeng. Dink julle kan hierdie reuk ruik wat hierdie ding afgee. So hierdie ouetjie is reg, gaan hom toemaak en gaan kom sommer so bietjie skud dat hy ordentlik deurgaan. My 2 Legacy buckets is reg. Dan gaan ek gou my boilies prep. Weereens, ek is baie lief vir amazing. Ek gaan hom net hier ingooi. Die boilies maak ons en dit is 'n hoë proteïen feeding boilie. Maar dit help ook altyd om hom net daai ekstra reuk in te sit. As hy daar onder in die water gaan lê en bloei, dan weet ek hy gaan hy visse net eenvoudig vinniger na my te trek en dit is baie belangrik, weet visse is maar net soos skape en beeste. Die oomblik as ek vir hulle voedselkos daar voor gaan neersit, gaan hulle dit ruik en hulle gaan daar inkom. Die kleintjies gaan eers inkom en dis hoekom ek altyd 'n dag voor die tyd voer en vir 24 uur nie op my spasie hengel nie, want ek wil hê daai visse moet inkom, hulle moet gemaklik begin eet. Teen die tyd wanneer ek my voer voor hulle neersit as ek begin visvang, dan weet ek daai goed is klaar gemindspoel. So hulle begin net eet, hulle worry nie meer nie. Hulle en as jy jou hoek by daar tussen hulle neersit, gaan hulle hom met soveel oorgawe net eenvoudig optel. Maak net seker die skit om lekker goed deur, soos julle daar kan sien, nou is al die boilies gekout. Ek weet uit die verlede uit, ek het altyd karp hengel gedoen na die 72 uur kompetisies. Hierdie karp is ontsettend lief vir molassa. Dis hoekom ek hierdie Commando daar gaan ingooi. Ek draai hom sommer oop dat ek die hele 250 ml daar kan insit. En weer een gaan ek hom met baie goed skud. Ons gaan net 'n dag en 'n aand sessie vang môre. So ek gaan ook nou nie overfeed nie. Ek wil net hê daai groter visse moet inkom en ek verduidelik ook altyd op die video's, ek gaan hierdie goed oor 'n groot area versprei. Laat as daai visse inkom, laat hulle nie alles dadelik kan eet nie, maar laat hulle eers bietjie begin rondswem of as hulle op my voer afkom, laat hulle begin rondswem en dit vir hulle 'n redelike tydperk vat voordat hulle al my voer klaar eet.
unboxing is wat lekker van hierdie Turbo Feed Liquid. Hy is lekker dik. Maak het seker dat al my boilies gekoud is. Al wat ek nou gaan doen is, ek gaan hierdie goed los so vir 3 ure laat hy ordentlik intrek. Dan gaan ek op die rubberdak spring. Die tafel gaan dek vir my en vir Christian morgen. En ek moet vir julle sê, ek glo my hart. Hierdie goed gaan werk, dit het nog altyd vir my gewerk. En ons gaan morgen van hierdie prachtige Bloemhofdam karp aan die lijn kry. Christian, blij julle het mooi gereid tot hier so. Morgen julle allemaal, hier is ons November maand, video wat ons vir julle gaan maak, en by geen ander plek as Bloemhofdam. Christian is hierdie tyd van jaar, ek weet die bonanza is hard op nou vir so'n maand of wat, maar hy gaan ook antwoorden met volgende jaar, en dis ook ons besluit het, die einde van die jaar se video gaan ons maak hier so by Bloemhof. Wat lekker is, ek het gister deurgery om so lang van die mega mix van ons in die water te kom sit, ons sal julle later op die video wys van dit, maar omdat het bonanza tyd is, Christian, denk ek, ek en jy gaan bietjie saamwerk, en ons gaan 'n plan vir die mense uitwerk, hoe hulle die groter visse gaan vang, en net eenvoudig hierdie dam te kom geniet. Ek sê nou vir Christian, ek het tot een verlatingskraal gery, omdat hulle hom nou oopgemaak het vir die bonanza manne. Dis ontsettend ver van hier af, maar ons gaan vir julle wys, want julle kan ook nou daar gaan vang, is bietjie dieper water as hierso by Volstruis Baai. Maar ek kan nie wag nie, Christian. Ja, ek dink het gaan ongelooflik wees, Barend, en ek is reg dat jy my bietjie leer, want ek verstaan, hulle gaan nie goed nie weeg nie, die vis nie weeg nie, hulle gaan dit meet. Ja. So, ons gaan vir julle bietjie wys hoe dit gedoen moet word. En boonbehalwe dit is die Promania finaal ook die einde van die maand, so is die naweek van die 27ste, so ons gaan bietjie verskillende species, karp en barber kyk wat byt, en dan somme dip kombinaties vir julle ook uitwerk. Ja. Maar ek sien uit, Christian, ek dink ons moet in die pad val. Lekker om weer terug te wees by Bloemhofdam. Ja, seker. So ja, kom ons vat die pad en ons gaan kry die lyne in die water. Ja. Julle, soos julle in die agterkant van my sien, prachtige Bloemhofdam. Ek het gou vir Christian hulle vanoggend daar by die hek gaan haal. En nou het ons hier aangekom, hy is nog besig om op te sit. Ek het gister gekom om te voer. Ek het nie geoverfeed nie. Ek het daai Mega Meek saadbuckets van ons ingesit, saam met die boilie bucket, saam met die boosters. Maar ons sal vir julle dit wys. Maar ek gaan gou vir ons voer aanmaak. En soos julle ons ken, is ons baie lief vir die feeding frenzies. Nou hierso vir my, ek gaan die killer instinct ingebruik, wat daai stadtevers reek is. En in Christian sin gaan ek vir Maximus Kaap in sit, want die laaste 2 maande het Christian verlief geraak op Maximus Kaap, so ek gaan vir hierdie enetjie in sit. Soos julle ons ken, ons boulijn manne. Omdat ons nou reeds gevoer het, maar ons wil nog steeds daar die vis wat daar is, dadelijk na ons voer toe kom, het ons nog steeds vir hulle reek in die water in sit en gere. En dit is waar hierdie feeding frenzy 'n baie groot rol speel. En jylle moet ook onthou, Bloemhof het baie vis, so
Ik zal zeggen, in totaliteit het ek omtrent so 20 kilogram se voer in die water ingesit, maar 10 teen 1 hierdie tyd is het al opgeëet, maar die visse, al wat ek gedoen het, ek het die visse geactiveer om te begin eet. So in Christian gaan ek die hele pakkie Maximus Kaap insit, en in my voer gaan ek die hele pakkie Killer Instinct sit. As julle winkels nog nie van hierdie Feeding Frenzy het nie, vraag maar net dat hulle vir julle bestel. Wat die Feeding Frenzy doen, als je altijd op dezelfde plekje gooit, dan blijft hierdie grit achter. Hij blijft geer uit die voer uitzet, zodat hij niet uit voor zijn baie langer in een area van je. Het is altijd lekker als je met popcorn voer vang, net om een bikkie extra, kan ik zeggen, grondvoer bij te zetten, wat op je grond gaan blijven, want popcorn drijft me altijd weg. Hierdie van Christian eerst lekker goed dier meng. Ik heb altijd zo'n ding gehad en dan sê die tafel is gedek. So ek het gister deur gery om die tafel te kon dek en nou gaan ons net die pudding vir hulle gee. Die nagereg. En ek dink regtig ek en Christian gaan in 'n tou staan vandag om hierdie visse te vang. En dit is een ding wat lekker van Bloemhof is, as jy jou voorbereiding reg doen, gaan jy die hele dag besig wees. Is ook lekker warm vanoggend toe ons nou so ry, dit het gisteraand so 'n bietjie gereën hierso. Toe sien ek vanoggend toe ek vir Christian hulle gaan haal uit en toe ons nou weer so terugry, baie van hierdie visse is besig om te spon. Ons is nou nog middel November, so die visse wil nog spon en met daai bietjie reën van gisteraand het hulle hulle geaktiveer. Maar ongeag nie al die visse spon op dieselfde tyd nie, so moenie wegbly van die dam af nie. Ons gaan julle deur hierdie dag wys hoe vang ons hierdie visse, maar om terug te kom, daar 7 verskillende geure in die Feeding Frenzies. Gaan ryk aan die pakkie. Kies een wat vir jou lekker ryk. Sit dit in jou voer. En ek is seker daarvan, julle almal gaan lekker vis van hierdie Desember vakansie. Okay. Barend het ons buckets ingesit en ek het besluit ek gaan dadelijk vir my herrie kan sit. Julle kan sien hoe mooi lyk my asie. Ek het 'n Milian beerskante van 'n lekker dik Tiger Nut. Gebruik Breiwaard pitte met 'n Amazing Tiger Nut wat ek so 'n bietjie in Amazing gesit het om bietjie daai kon reuk in die water te kry. Okay. As jy hulle reg om in te gooi, so op hierdie stok van my gaan ek gaan met Dragon Fire wat 'n lekker sterk bandspice is, saam met hom 300 wat 'n baie unieke pineappel is en jy sal sien hy's wit. Wat lekker is, Bloemhof se water is meerderheid van die keer 'n lekker chocolate brein. So hierdie ding create hierdie wit wolkie wat hy onder die water gaan create gaan meer soos 'n Feeding Frenzy lyk wat besig is om aan te gaan en die visse gaan dadelik om kyk wat daar aangaan. Nou saam met hierdie kombinasie van Dragon Fire en 300 gaan ek my 1000 sagte floats aansit wat 'n lekker sterk banana is. So ek gaan hierdie stok gou laai en dan sal ek julle wys op my ander stok. So al wat ek nou doen is, ek sit een float in die bokant in, druk hom terug in my bolletjie, 1000 float in die onderkant, en weer eens as ek julle sê, hierdie float is so goed gegeer, jy ruik net banana as hierdie ding, het lyk soos 'n piesang. Druk al twee mooi terug in die bol in, dan my Dragon Fire vat, so op die bol, ek hoor Christian het daai stok van hom met skaars water gevang, toe sy in, ag, dis hy aan en aan hierdie kant, saam met die Dragon Fire, gaan ek hierdie wit, pragtige pynappel sit. En dan is hy reg vir die eerste gooi. My karpstokkies is in, my eerste karpstokkie het nie vir 2 minute gelê nie, toe ek 'n klein karpie gevang. Ons kan nie in Bloemhof nie 'n baberstok uitsit nie. Nou julle weet, ek is baie lief om babers te vang, so laat ek julle wys wat ek doen. Ek het hierso ons baberstroppe wat ons in die winkel verkoop. Ek glo in hierdie baberstroppe. So die onderste hoekie is die hoekie wat die viskop dra en die boonste hoek is die hoek wat ons met die baber mee gaan vang. So kom ons stel dit op die toets saam met Maximus wat ek in glo. Dit is nie logies deurkom. Sy. Kyk aan. Nou gaan hy so lê en ons gaan die baber op hierdie boonste hoek vang. Natuurlik net Maximus wat ek in baie glo. Ek hou daarvan om dit lekker in die oogies te kry en dan trek ek 'n streepie op sy boonste kant en ek doen dieselfde aan die onderkant. Maar hy.
daar is my asie. Kom ons kry hom in die water. Daar is hy. Toe loop die eerste katrol. Dit is een ding van Bloemhof se karp, is altyd hierdie katroltrekke wat hier so by hulle kry. Eerste karpie vir die oggend, hier tot het ek het so 20 minute gelê. Voel na 'n mooi dag gekarp. Jy is so 'n mens jou oggend by Bloemhof wil begin. Weer ek sê ek weer net gesê altyd belangrik om jou voorbereiding reg te kry, maar omdat Bloemhof so baie vis het, moet 'n mens ook besef jy gaan regtig hierdie vis moet werk hierdie dag om my wenvis te kry. Hierdie stok het ek daai komando waar hy lekker molassa basis saam met die mielie is, saam met Maximus Kaap wat regtig my hart gesteel het hierdie laaste tyd. En dan het ek twee van my gunsteling breiwaardpitte ingesit. En weer eens, die lekkerste deel van visvang is, is daai katrol so lekker hard. My eerste victim vir die oggend, maar hy breiwaardpitte met komando maar hy molassa basis turbo feed liquid. En ja, moet een ding sê van Bloemhof, seker die dam met die mees aggressiefste visse wat daar is. Hier is nou nie die grootste vis nie, gaan definitief die bonanza met hom wen nie, maar so baie goeie begin. En ek moet sê toe daai polies mandjie optel te trek hom hard. Gaan hierdie ouetjie terugsit laat hy bietjie vir ons groter word, my stokke inkry en kyk as ek nie sy ou pak kan vang. Sy, ek is aan. Ek het Killer Instinct floaties op. Het ook omtrent so 15-20 minute nou gelê. Ek voel na 'n beter visie. My eerste visie wat mens darm 'n vis kan noem. Die ander een was baie klein, is op die barberstokke. Lekker hier op Bloemhof. Wys ek het weer my bolletjie gou opgesit, my twee breiwaardpitte bo ingedruk, soos ek julle altyd wys. Ek druk met my steeltjie eerste terug in die bol en dan sit ek hom lekker stewig in my voerballetjie in. Daai feeding frenzy is in. Ek het die Killer Instinct in waar hy lekker Stateford reek is. Maar weer eens soos ek sê, hier's 'n miljoen visse in Bloemhof. Baie belangrik om daai visse bymekaar te trek. Dit het ek gister kom doen deur om voerplek te kom maak om my Mega Mix bakke saam met die boilie buckets uit te sit. En dan moet 'n mens net konstant werk deur die dag om by daai groter vis uit te kom. Ek sê altyd vir die ouens moenie opgee nie. Dit vat daai een byt vir daai spesiale vis wat jy die dag gaan laat wen, maar verder moet jy hierdie ander visse werk tot jy daai magic vis aan die lyn gekry het. Weereens gaan ek hierdie stokkie gooi met my Maximus Kaap. Ek spuit hom sommer so bo oor die pitte. En dan julle so wys Turbo Feed Liquid. Hier is Commando. Ek wens ek kan vir julle sê wat 'n lekker konreek kom uit hierdie molassa uit. En wat lekker is van molassa, jy kan hom regtig vlat en ek is baie lief om 'n ding regtig toe te gooi. Ek gaan ook nou vir die eerste paar ure so met die gewone reedvlye hengel tot ek sien ek kom nie by daai groter vis uit nie. Miskien doen ek, dan gaan ek baie dankbaar wees daarvoor. Maar die oomblik as ek sien ek bly net hierdie, kan ek sê kilogram tot 3-4 kilogram visse vang, dan gaan ek oorgaan na Herix toe en kyk as ek nie 'n groter vis aan die lyn kan kry nie. Maar vir nou eers moet ek die lus blus, so hierdie reedvlye met die pitte gaan in. Kom ons gooi hom en ons kry nog 'n byt. Wat ek altyd vir die mense sê, soos ek het hierdie barberstok vir my sommer net een kant neergesit, was net besig daar om gou vir Christian te help met hierdie stok weggetrek. Ek nou kan ek sien ek gaan hom in my hand vat en nou sien ek hy begin loop in my hand. En omdat ek die double hook stelsel met al wat ek doen is ek hou hom vir 'n rukkie vas in my hand. So ek voel hy wil trek. Slaan ek hom aan en is nie nodig om baie hard te kap nie omdat daai double hook sy werk gaan doen. Ek weet nie, dis een ding van Bloemhof. Christian het daai klein visie gevang vanoggend, ons het sy kop aangesit. Hy het hom gevlat met die Maximus en gee. Ja, dit was ek sê nogal vir Christian, ek dink hierdie stok gaan binne 15 minute byt. En dit was rarig die geval gewees. Soos julle hier kan sien, ek hou rarig hierdie baber ontset en daar vas. En ek weet ek kan sy kop beheer. Want solank jy sy kop kan beheer na jou kant, jy weet jy dit is jou baber. Ek sê wat lekker is van die double hook is nie regtig nodig om te hard te straikie want daai baber gaan homself vang.
net so lekker je galige kap achter toe. En dan moet je lijn net eenvoudig sterk genoeg wees om die baalboer te kan hanteer. Ek dink hierdie baalboer is baie kleiner as wat hy is. Nog steeds nie een van die grootes nie, maar is een baie, baie goeie begin. En hierdie is wat ons vir julle vanoggend gewys het. Hierso is die hoekie waar die kop gedra, die kop het ongelukkig afgekom, maar die hoekie waar die werk doen, is die boonste hoek. En so julle gesien het, ek het hom nie baie hard gekap nie, maar die boonste hoekie is die hoek waar die werk doen. En die probleem is, as jy net met een hoek vang, dan is daar groot moontlikheid dat die onderste hoek waar die kop het nie genoeg penetrasie gaan hê om die vis te haak of die baber te haak nie. Dit is seker een van die beste stroppe wat daar nog ooit gemaak is, veral as jy in plekke hengel waar daar nie obstrukties is nie. Ai, ja. En dis ook om ons bloemhof toe kom, is om van hierdie oukies aan die lijn te kom kry. Ek gaan gauw weer vir my kopje aansit, om toemaak met die Maximus, om hom terugkry, en kyk as ek nie hierdie oukie kan upgrade. Dan ek met Christian en vanoggend, soos ek sê, toe ek om al by die hek gaan haal het, het ek vir hom gesê, Christian, ek dink ons gaan 'n feestyd hê onder hierdie baber, want dit is bloemhof. En hierdie stokke, moet ek vir sê, Christian het hierdie ingegooi, op so 15 minuten terug, staan op so daar achter en praat next move, te trek die katrol weg. En ek dink regtig, vandag gaan ons nog 'n besige dag hê. Maximus, definitief 'n moed, twee gooie, twee babers, en ek glo daar gaan nog vele meer wees. Kijk, hulle sê, ek kan ons onder baie goed dam toe gaan, en ek kan 'n paar goed by die huis vergeet, maar moet nie Maximus by die huis vergeet. Ja, absoluut. Ja, ek wil julle wys, hierdie is so, sal ek sê, so 800 gram karpie se kop wat ek gevat het vir die baber. Nou waarvoor ek baie lief is, is hierdie gill plates. Breek ek net so 'n bietjie weg en laat hierdie onderste gedeelte van die kiewe mooi uitstaan. Dit is baie belangrik as jy groter baber wil vang om met koppe te hengel. En dan kom deur al twee lippies, daai boonste hoekie gaan nog so steeds so staan om my baber te vang. Weerens, ek het al in vorige video's vir julle gewys, julle kan net gaan kyk op ons YouTube kanaal. Daarso is een wat ek laas jaar by Koppiesdam gedoen het wat ek presies wys hoe om hierdie baberstrop te bou, maar ons het al vir die gemaklik van vir julle die gemaklikheid daarvan, die van julle wat nie die tyd het om dit te doen nie, maar wat wel die bonanza gaan kom hengel, ons verkoop het wel in die winkels. As jy naaste hengelwinkel het nie, vra hulle of jy van daai stroppe bestel. Hy is klaar gebou met ordentlike lyn sodat jy nie daai groot baber gaan verloor nie. Dan oudergewoond ding wat ons nie sonder kan nie, Maximus. Soos ek al 1000 keer van tevore vir julle gesê het, hy het halibutolie in en dit trek net eenvoudig daai baber vinniger om by jou viskop uit te kom of by jou fillets. Dit is so belangrik, soos julle kan sien, Bloemhof is 'n groot dam, jou wateroppervlak is baie groot. So dit is baie belangrik om hierdie Maximus op te sit, hierdie baberkoller op te sit, sodat dit daai baber vinniger na jou viskoppie toe kan trek. Nou, ek is baie lief om my viskop om te draai en Maximus van bo af in te spuit, dat ek weet hy loop letterlik tussen daai kiewe in. Jy sien, hy is ook so rooi soos bloed en dit is wat hom so uniek maak. En ek gaan ook hom teruggooi en hom upgrade. Kyk as ek nie groter ook in die lijn kan kry. Weet julle, is my altyd so lekker om by oorse kan kom hengel waar julle ook kan hengel. En dit is hoekom ons Verlatingskraal toe gekom het, Bloemhof toe. Ons wil regtig 'n oewer hengel waar julle ook met julle visstokke kan kom en self kom hengel vir hierdie groter babers en vir die karpe. Soos ons sal vir julle wys wat ons ingeruid, ons het vanoggend die opening gedoen daar by die hek af voor by die noordwesse kante. En ek sal sê ongeveer is omtrent so 20 kg se grondpaadjie tot hier waar ons in Verlatings is. So as julle hierdie Desember kansie kry, kom hier na toe, kom geniet julle dag, bring julle kinders. Weet julle, en elkeen in die familie gaan 'n geleentheid kry om een van hierdie baber van die lyn te kry. Hierrens begin my stok loop. Kyk, hierdie baber is so aggressief hierdie tyd van die jaar. Hier gaan begin loop. Al wat ek doen is ek druk my spoelietjie vas. Ek hou met 'n strook en dan is die baber aan. Dan sit die fight tussen my en hom. Steeds pragtige babers en wat 'n voorreg om hulle te vang met Maximus. Gaan hierdie oukie gou afhak en hom sommer laat swem en hom 'n boodskapie op sy rug skryf dat hy sy oupa vir my gaan haal. Hierdie dam is 'n baie spesiale dam. Omdat ek vir die Vrystaat van trek, regtig die geleentheid om hierdie dam so 4 keer 'n jaar te kom hengel. Daar
altijd zo lekker om hierdie karpe te vang. Maar weer eens, kryg julle die regte konsentrate voordat julle hierdie vakantie na toe kom. Die Dragonfire is een baie, baie sterk bandspice van die 300. Jy moet die 300 regtig in die winkel gaan oopmaak om die unieke wit pijnappel reek te kry. Baie keer ek sê van die mense, moet ook nie te diep ruik hier, want hy slaan te tyk hierdie asem weg. En hulle sê die proefies in die pudding, hierdie vis hou nie opbyt nie. Ek sê altyd vir die mense, ek weet as jy iemand wil leer vis vang en jy wil regtig die liefde van hengel by hulle kweek, is Bloemhof seker een van die beste plekke om dit te kom doen. So die vrugtegere kom geweldig deur. Ons is so besig, julle sal dit nie glo nie. Dit is 'n lieflike dag hier op Bloemhof. Wat hier voor my staan, het is 250 ml, is een turbo feed liquid. Nou, hy is gebaseer op molassa en dan het vir hom die stanningste gere ingesit om my visse net eenvoudig vinniger na jou voerkool toe te bring. Nou, waarvoor gebruik ons dit? Baie keer gebruik ons dit sommer as 'n bull dip, ander keer sit ek dit in my voer en baie keer sal ek dit sommer by my particles insit. Ons allemaal weet visse is baie lief vir molassa. As molassa sê die regte hoeveelheid sout in en al die minerale waarvan visse so hou. Ons allemaal weet, dit is maar soos beeste en skape en soos een vis ook maar een dier, hulle daai minerale en sout en nodig en dit is hoekom ons met hierdie reeks uitgekom het. Daar is ook een reek vir elke ou waarvan hy hou. Net kyk wat is hier voor my. Hierdie is Commando, wat een baie, baie sterk konreek is. Ek is lief vir hom. Kyk wat is aan hierdie kant, is het Rekkie. Rekkie is een vermenging van klomp verskillende gere. Maar so het ons ook anijs daarin, ons het een pijnappel daarin. So rarig in die reeks is daar iets waarvan jy gaan hou. Gebruik het, dit gaan net jou hengel bevorder, vooral as jy bietjie van die groter visse wil begin jag. Ek wil julle sommer wys, hierso het 'n Commando hier voor my, wat baie baie lekker is, is 'n 250 ml borrel, hy is lekker lank, en hy het 'n flip cap. So jy kan hom oopmaak, dit aanwend, en jy kan net eenvoudig hom weer toemaak, en dit werk net baie lekker, so jy mors nie. Nou is dit lekker by Bloemhof Dam, hierdie visse begin nou regtig aktief byt, sommer twee gelyk. En hierdie ouetjie gou neersit. Dis een ding wat altyd lekker is van die Bloemhof as jy hom reg gevoer het. Dan begin die visse regtig baie baie aktief byt. Gou hierdie ouetjie land. Ek moet sê ek en Christian het nou vir my gesê hy is nou moeg. Hy gaan nou eers bietjie sit. Hierdie visse hou net eenvoudig nie op byt nie. En dis baie keer moeilik. Ek wens mense kan dit op 'n kamera gewys het, maar mense het net nie genoeg tyd nie omdat ons die video's probeer maar so kort as moontlik hou vir julle. Maar ons is regtig geseend, bevoorreg, die produkte werk uitstekend. Daai stok gooi ek nog steeds met daai. Hierdie voel ook nou baie mooi vis wat ek hier aan het. Met die 300 saam met die Dragonfire op hierdie stok gooi ek daai Commando, daai Turbo Feed Liquid saam met daai Maximus Kaap. En dit hou net nie op nie. Nou het my skep net die gryp. Maar kyk wat spring hier uit. Wat 'n pragtige Bloemhof karp. We gaan met julle gesels oor iets wat ons die vorige video ook vir julle gewys het. Dis hierdie nuwe produk van ons. Ons noem dit Feeding Frenzy. Nou wat is 'n Feeding Frenzy? Dis 'n ding wat jy by jou voer sit wat die visse op jou kol gaan hou. Ek en kompeterende hengel is baie lief daarvan om altyd mielieryse by my voer te gesit het. Maar ek moes altyd ook geer bygesit het wanneer ek het gevoer het. En toe het ons het goed gedink om ons beste 7 gere te vat in die Legacy reeks, dit in die Feeding Frenzy in te sit, dit te laat droog en dan het by jou voer te sit. Nou almal weet, ek is in val dan baie lief van bolle te gooi en selfs van Bloemhof nou met die Primina Finaal wat een van die dae gaan wees. Nou ek vat so julle sakkie, sit hom by my voer, gooi vir my 'n klomp balle en kom later die middag terug. Van my gunsteling gere, ek vang vandag met die Killer Instinct 1, Christian vang met die Maximus Kaap ene, en ons het ongeweldige groot sukses. Weet, dit is baie keer moeilik om te sê, soos ek nou nog genoem, dit kan nie alles in een video vasvang nie, maar die karp hou eenvoudig net nie op byt nie. En dit is in 'n klein genoeg sakkie, dat jy met 'n halwe emmertjie voer die hele sakkie kan insit, om goed deurmeng, water bygooi, en dan is hy reg.
Ek weet ook Christopher en Raimano is baie lief om net 'n bietjie op 'n slag by te sit, dan sien jy letterlik daai mielieryisstukkies binne jou voer. Ek weet dat is baie lief vir die Sparta een wat die Spirits is, maar ongeag die segeer vir elkeen van julle gaan, jy kan soms net deur die pakkie ry in die winkel. Koop dit, maak nie saak as jy kompeterend hengel of sosiale hengel nie. Dit gaan definitief vir jou net daai ekstra bietjie partikels by jou gewone grondvoer sit, maar die visse baie langer voor jou vashou. Gou wysies op my bolle gaan nou 'n verandering maak. Ek het nou al seker 40, 50 van daai jonger karpies gevang. Ek is nou moeg om te vang. Nou gaan ek 'n verandering maak na Tiger Nuts toe. Omdat ek die Legacy Mega Mix opgevoer het en daar is Tiger Nuts en hemsaad in, gaan ek nou dadelik oorgaan. Ek gaan my een stok met hierdie Beasting Skin Tiger gooi en dan gaan my ander stok gooi met Breiwaar Tiger wat ook geskind is, maar dit is met die bloekop. So al wat ek nou gedoen het, ek het my Herix gaan uithaal. Ek gebruik 'n nommer 4 Kamakura. En wat baie lekker is van hierdie Tiger Nut van ons is klaar geskil. Jy het glad nie nodig om dit te skil nie. Ek gaan twee tigertjies opsit want ek weet daai visse het hierdie aand van daai tigers geëet. En al wat ek doen is met hierdie hoek, ek druk hom weer terug in my bol in. En die rede daarvoor is ek gebruik nie die bootjie om my lyne in te vat nie. Ek kaas na my voerplek toe. So ek druk hom net terug in my voerbol in laat hy eenvoudig saam met my kaas mooi deurgaan en dan weet ek as my bolletjie blus, is my Tiger Nut by my bol. Hierdie stok gaan ek nog steeds wys. Ek gaan sommer hierdie Maximus Kaapse bo my tigertjies opspuit en op die voerbol. En saam met hom gaan ek Gorilla Tactics sit. Nou Gorilla Tactics is 'n skoon TCP. Jy weet eens wat ek sê, die ou manne wat lief is vir die TCP, hierdie is 'n 100% skoon TCP. Gaan maak hom in die winkels oop. Julle sal dadelik weet as julle hom ruik. En dan gaan kyk as ek nie van hierdie groter bloeme of dampkarpe met hierdie skoon TCP saam met die Maximus Kaap kan vang. Mense, dit is absoluut chaos hierso. Ek en Christian sit elkeen met 'n barber aan die lyn. My karftok loop verskriklik daar in die agtergrond. Nou is dit 'n reis om hierdie barber uit te kry. Lyk as Christian 'n mooi barber aan het. Hierdie is Bloemhof Madness op sy beste. En dis hoekom mense moeite moet doen om na hierdie dam toe te kom is om hierdie chaos op 'n oewer te kry. Kyk, ons het net twee barberstokke in hierdie goed. Hou net eenvoudig nie op met byt nie. Rikiel. Dit ek en Christian hier so. Nou kan ons nie eers van mekaar skep nie. Moet dit allemaal met die hande vang. Hierdie is hy karftok vir my met daai Beasting Tigers, daai Skin Tigers wat ek gegooi het. Christian sit met twee mooi babers daar nie aan Hooking Station. So ek gaan gou hierdie karpie land. Christian gaan vir julle so lank wys daai twee mooi babers wat daar in die kruide lê. Hierdie was 'n double up. Ek en Barend nou net gevang het saam. En Barend is in die water met 'n karpstok ook. Mense, wat 'n dag. Dis almal lekker om sulke visse te vang. Ons is baie geseënd hierso. Dit lyk asof ons net so 'n bietjie genat reën. Maar dit is baie warm en die humiditeit is baie hoog. Maar lekker dag hier op Bloemhof. Maar hier is daai dubbel Tiger Nut. Ek dink as ek nie 'n groter karpie kan vang nie. Daar's altyd 'n plan. Mense moet altyd net kom hierdie twee babers net verby. Mense moet altyd net 'n plan hê vir wat jy doen. So ek sê ons het ontsettend baie vis gevang met die flouties en die pitte. En toe het ek gedink, net om 'n bietjie een stok met Tiger Nut te gooi, kyk as ek nie 'n mooier karp aan die lyn kan kry nie. En dan gee dit 'n mens ook 'n bietjie kans om maar agter te sit en 'n bietjie te gesels. Ek en Christian kry nie regtig altyd baie tyd om te gesels nie, omdat ons maar altyd baie besig is hierdie week. So, besluit om twee tigers ingooi, bietjie langer wag. Dan kyk ons wat klim uit. Hey, what a beaut. En dit is hoekom ek met die Tiger Nuts en met hulle gevoer het. What a fish. Ja, ek het my hart uit dankbaar. Ek het hierdie pragtige Bloemhof karp gevang met daai dubbel Tiger Nuts. Ek
sê altyd mense met 'n plan B, okay. Ons het tigers in die water ingesit, maar ek wou net eers my lus blus en na hier na die 30-40ste vis, toe sê ek, weet julle wat, gaan nou bietjie twee tiger nuts aansit. Hy lê bietjie langer, maar die resultate is baie beter. Ek is regtig bevoorreg om van hierdie groter karpe hier te vang. Gaan hierdie ouetjie nou terugswem. Ag, gaan hierdie ouetjie nou terugsit, laat hy lekker swem. Maar ja, weet julle, bevoorreg, ons het 'n klomp groot babers gevang. Ons begin nou hierdie groter karpe aan die lyn kry. What a blessing hier so by Bloemhof. Okay. Hulle gou weer wys. Nou 'n pragtige karp gevang. Al wat ek doen, soos ek gesê het, Kamakura hoek, kordasinne met twee beasting skin tigers op. Ek altyd sê die proefies in die poening. Ek was nou so dankbaar toe daai katrolla wegtrek terwyl ons daai twee babers vait. Weer eens draai ek hom net om. Druk my hoekie weg, laat die tigers daar lê. En dan het ek die Maximus kaap gevat. Net daar waar my hoek ingaan gespuit. En dan Gorilla Tactics, waar hy skoon TCP is. Gaan maak hierdie ouetjie oop in die winkels. Net 'n lekker vet streep van hom opgesit. My stokkie het seker so 30 minute gelê, bietjie langer as wanneer jy met flouts en pitte hengel, maar die resultate was baie beter. Kom ons sit hom terug want die bonanza gaan oor groot visse. Dit was my baie lekker gewees om my tempo te hengel vanoggend, maar nou gaan ons hierdie stokke uitsit om te kyk of ons nie van daai groter karpe kan kom vang. By Tiger Nuts met die TCP met die Gorilla Tactics. Definitief as hierdie groter karpies nou begin byt. Oh, so lekker. Dat is bitter min goed wat die mens kan opgewonde maak met die trolletjie wat daar trek. Christian sit nou lekker rustig daar achter in gesels. En as jy weer hoor, jy kyk jy altyd constant vir jou poelies, maar nou hoor jy maar net as jy manokie wat begin loop. So lekker. Wat 'n voorreg om van hierdie vis aan die lyn te kon kry. Dis 'n stunning karp. Doen die moeite, voer reg en jy kan ook van hierdie groot visse vang. Dit lyk as hierdie wyfie nog nie eens gespon het nie. Ja. Ai julle, wat 'n voorreg om een van hierdie mooi visse te vang. En al wat ek verander het, ek het twee skin tigers opgesit, die beasting, die heuning. Ek weet Bloemhof is baie lief vir heuning. En dan op my bal het ek Maximus kaap saam met daai Gorilla Tactics wat daai sterk skoon 100% TCP is. Weet julle, mense kom altyd met voorwagtinge na 'n plek toe. En ek het vir Chris gesê toe ons vanoggend daai jonger vis so vang, ons moet net aanhou werk. Een of ander tyd gaan een van hierdie groter karpe verbykom en 'n fout maak. Hierdie is my tweede ene, maar ek moet sê hierdie is een van die vetste karpe wat ek al in Bloemhof gevang het. Ja, nou wat kan ons sê? Legacy doen sy ding hier in Bloemhof en ons is regtig bevoorreg. As hy, my beurt. Ek dink is 'n mooi karpie. Ook 'n Tiger Nut, Breiwaard Tiger Nut. Dis lieflik hier op Bloemhof. Die groter visse het definitief nou begin inkom op die voerplek. Karpie hier by Bloemhof gevang op 'n skien Tiger Nut met breiwaard en op die bal het ek bietjie treiser gesit en kyk net hierdie lieflike vis. Die kondisie van hierdie visse raak al hoe beter en regtig baie geseend om sulke visse te kan vang. Double up. Kan jy net begin weer lyk? Ja. Ai julle, dit is al pragtig met hier is pas met nog twee pragtige karpe. Daan van Christian is nie so groot nie, maar hierdie een van my is 'n beest. Verskriklike groot skop. Baie groot karper. Bloemhof op sy bek.
As hy jylle, ek en Christian is rarig bezig onder hierdie karf te baljaar nou, aan my kant definitief, hy twee beasting skin tigers, en al by jou, ja. Christian? Nee, ek het hier maar breiwaard skin tigers, so ja, ek is maar op die breiwaard. En ek weet, ek sien Christian gebruik ook so'n bietjie tracer waar die floro is, ja. Misschien is dit ook om die karpie kleiner, as ek is op my gorilla tactics saam met die, die gorilla tactics saam met die Maximus Kaap, wat glad nie floro in het nie. En ek moet sê, ek is radig bederf nou om baie, baie groot karpe te vang hier in Bloemhof. Gaan hierdie ookies laat swem. Kijk hierdie oogie. Het jy hierdie oogie gesien? Dit is baie snak. Hierdie vis is blind in die een kant. Ja, kijk hierdie oogie. Maar weet julle wat? Dit beteken net, hy raai dip gerei, Christian. Hy kom gerei, ja. So kom ons kry hierdie ookies terug en ons vang nog een. Sy, nog een babertjie aan, is nou al na drie, die babers het nog glad nie opgehou nie, en ek is nou al moedeloos, my hande is seer, my arms is seer, jylle wil Maximus hee, moet jylle nie hier naartoe kom hee, want jylle gaat nie rus vir jylle siel hee nie. Ok, kom ek kry hierdie een uit. Sonnebok, want hy het al voorheen my lijn gebreek, waar my onderste hoekie gebreek het met die vis aan, met die viskop aan, so wys julle net, moet nie dink hy gaan ophou byt nie, ek het hom nou weer gevang, en nou kan ek tenminste my eerste hoek retrieve, en my ou strop gaan reg maak, daar is hy, so laat ek dan my hoek terug. Nou, ek wil julle vertel van ons Little Legacy Bucket wat ons uitgebring het vir kinders. Ons is baie opgewonde hieroor en ons dink hierdie kan 'n fantastiese Kersfees geskenk wees vir die kinders. Ek wil gou deur die bucket met julle werk. In die bucket het ons 'n voer, ons het polisiemanne, ons het 'n deegie en dan het ons 4 dippies. Nou, die eerste dippie is die Asterix dip, dit is super strawberry. Die tweede een wat ons het, is die Obelix. Dit is 'n blou pineapple. Dan het ons die Dogmatics, wat 'n wit garlic is. En dan die laaste een wat ons het, is die Getafix, wat 'n groenerige bloekom is. Nou al vier hierdie gere, dink ons gaan fantasties vir ons kinders werk. Ek gaan juist ook nou 'n stokkie ingooi. 30 meter, nie ver nie. En ek gaat vir my 'n bietjie van die strawberry opsit en kyk wat ek kan kry. O, wat ek ook van vergeet het, hier is ook harde flouties in die bucket. Ek het nou net nie dit uitgepak nie, maar die Asterix en Obelix Little Legends bucket, dink ek, is 'n moed vir enige hengelfamilie wat kleinkinders het, wat langs die water gaan wees. Hierdie produkte gaan die kinders help, en ek dink dit is 'n fantastiese geskenk vir die kinders. Gaan kry dit by ons winkels, en ek wil vir julle sê, meeste van die winkels moet dit in voorraad hê. As hulle dit het nie, vra daarvoor dat hulle dit bestel. Dit sal dadelik in hulle winkels beskikbaar wees. Ok, nou net soos paas en kinders by die water is, my boks is langs aan my opgeslaan, vinnig twee penne ingedruk vir kleinkie wat wil bietjie hier langs die water speel. Ek gaan nou gou bietjie die Asterix toets. Ek het die twee floaties opgesit. Ons gaan nie eers ver gooi nie, ons gaat sommer baie naby. Ons gaan dit net so opsit. En kom ons kry hierdie lyn in die water en ons kyk wat maak hy.
hierdie ouke het vir my uitgestaan het hierdie dag om saam met Maximus Kaap. Ek het nou weer 'n behoorlike Bloemhofdam rand gehad. En dan hierdie oukies. Kan sien ek het nou al my blikkie half leeg gevang. Dis my Beasting Skin Tigers. En dit is die hele doel van as jy daai Legacy buckets voer, dan weet jy na ruk kan jy enige tyd van daai Legacy van hierdie Tiger Nuts van my aansit en het 'n groot kans om een van hierdie groot bloemhofkarp van die lyn te kry. Ek en Christian sit nou daar onder en gesels. Ek het regtig vandag een van my grootste bloemhofkarpe nog ooit gevang. En jy weet julle, ons is regtig net bevoorreg. Maar weer eens soos ek genoem het, mens moet regtig jou voorbereiding kom doen. Jy kan nie net hier opdaag en dink jy gaan van 'n groter vis aan die lyn kry nie, dit werk nie so nie. Kry die regte produkte, kry jou legacy produkte, kom sit daai buckets in, doen die moeite. En dis soos ek nou vir julle gesê het, mens doen al hierdie moeite om tot by die dam te kom, veral ons wat ver ry. So ek wil nie blindelings eers hier aankom nie. Ek sit iedere dag voor die tyd my voer in en dan gebruik ek die regte konsentrate om my vis aan die lyn te kry. Ek gaan nou hierdie ouetjie gou land. Ek dink dit gaan my rukkie vat om op die kant te kry. Maar weet julle, ek is dankbaar vir elke byt wat ek kry van hierdie groter karpe en bloeme. Die loop van die dag was nou al hier laat middag so 5:30. Gedink ek het die grootste karp gevang wat ek al ooit in Bloemhof gevang het, maar ek moet vir julle sê, hier het ek 'n bees aan. Hier is definitief een van die grootste karpe wat ek al gesien het in Bloemhof. Wat is hierdie pad? Ek sê dit wat die insit van die uitkry. Ek het nog nie dink 'n karp in Bloemhof gesien nie. Hierdie is 'n vetjie. Wel daar. Thanks. Dit is 'n beest van 'n kar. Yes! Dit nou 'n double afgevang, myne lê nog hier in die kruidel, maar jee, Christian. Hierdie is een vet kar. Blikskop. Yes, that's the biggest one. That's a beast. Ja, sê, dat hierdie een wat vat. Lieve mens. Wow, Barend! Dit is mos nou lekker! Daar sy mense. Uiteindelik my beurt vir 'n grootte. Nou op die maatjie gemeet amper 76 cm. So hierdie is 'n ongelooflike vis hier op Bloemhof. Ek het hom gevang op 'n breiwaar Tiger Nut. Barend het my gehelp om hom so bietjie dieper in te ry met die bootjie, want ek kan nie die afstande kry wat hy kry nie. En toe ek dieper lê, toe begin ek die groottes optel. Mense, wat 'n lieflike vis hier op Bloemhof. Ek is geseend en dis lekker die son sak. Ons was vandag so besig op hierdie dam. Julle sal dit nie glo nie. Dit was ongelooflik. Terwyl Christian se pragtige vis nog in die kruidel lê, net voor hom het ek hierdie ouetjie gevang van 74 cm. Weet julle, ek is eintlik uit my nate uitgeskok net om hierdie groot karpe in Bloemhof te sien. Ek het dit nie in my wildste drome verwag nie, maar bysnit weer eens as ek julle sê, dit wat julle insit sal julle uitkry. Gorilla Tactics doen sy deel vir my, maar daai twee Beasting Tigers met Maximus Kaap. Weet julle, what a blessing. Ek kan dit self nie glo nie, maar vir elke van die een van hierdie Bloemhof karpe wat hierdie lyn vat, weet julle wat? Daar's nie woorde vir dit nie. Kom Bloemhof toe, kom geniet dit hier, sit die regte voer en kry die regte produkte en kom geniet hierdie dag soos wat ek en Christian hom geniet. Voel baie mooi. Maximus het ons so besig gehou. Ons is eintlik maar besig om te begin oppak en ons het besluit dat ons maar net die baberstokke gou los. Die weer is vanoggend glad nie lekker nie. Dit lyk asof ons bietjie weg gebaai gaan word vanoggend. En so ons maar stadig maar seker besig om op te pak. Maar ja, ons moes daarom maar net weer die baberstokke ingekry het en kyk hulle hou ons besig. Alsai, thanks Barend. Was baie lekker, nog 'n babertjie terwyl ons so oppak en die laaste worsie op die kole is voor vir ontbyt. Die wind waai ons bietjie weg hier so op Bloemhof, maar dit was 'n great trippie.
En dis lekker om sulke vis te kan vang. Ja, Christian, so kom ons op die einde van 'n dag en 'n half hier so by Bloemhof. En ek sê volgende vir Christian, ons moet die afsluiting kom doen hier by die brug, want daar's ek sê altyd my vrou ook as ek hier na toe kom, as iets in my gemoed wat gebeur as ek hier op Bloemhof dam se brug staan, hier is vir my 'n dam wat my baie na in die hart lê en hy het vir ons bederf, Christian. Nee, dit was ongelooflik. Ek wil vir julle sê ek is verbaas. Ek het nie besef Bloemhof dam is so beautiful nie en regtig, ek het dit al gister gesê, julle moet hier uitkom. Dit is 'n fantastiese dam. Kyk net om ons, kyk net al hierdie water. Ek kan dit nie glo nie. Die feit dat hierdie dam 90% vol is na winter, dit is ongelooflik. Maar soos Christian sê, weet julle, ten minste een keer in jou lewe, doen jouself 'n guns, kom Bloemhof toe. Dis seker die dam met die meeste vis in. En jy kan, as jy die voorbereiding reg doen, kan jy nog van daai groter visse ook vang. Ons het 'n bogemiddelde dag en 'n half gehad. Dit my verwagtinge is oortref. Ek het nog nooit sulke groot karpe in Bloemhof gevang nie. En ek glo die plan wat ons vir julle voorgelê het, die voerplan wat ons gedoen het, dit wat ons gedoen het toe ons begin met die jonger vis het, toe ons onsself opgewerk het hierdie dag tot op daai groot karpe, gaan vir julle regtig 'n geleentheid gee om met hierdie Bloemhof bonanza redelik goed te doen. Ja. So ja, ek glo Christian, elkeen wat hiernatoe kom het 'n kans om hom te wen. Ons was in Verlatingskraal gewees, so doen julle self 'n guns, ry daai kant toe, dit is by die noordweskant. En ja, wat kan ek sê? Bloemhof gaan jou mis tot 'n volgende keer. Nee, verseker en ons was geseend om ander dingetjies te probeer het. Ons het lekker geprop. Dit was fantasties. Ons het baie van Barend se nuwe produkte bekend gestel en ons wil net weer eens vir al ons ondersteuners sê baie dankie. As julle ons video's kyk, like it, share dit, dan is dit vir ons net moontlik om weer nog te maak. Ons gaan nou in silly season in, so hierdie gaan ons laaste video vir die jaar wees. Maar ons sal julle later afsluit as Raymano by ons is. Maar van my en Christian se kant af wil ons net sê baie dankie julle en dankie vir al die ondersteuning. En ja, kom by die waters mense.